Brandmense, ek is oom Koos van die Groot Karoo. Man, ek wil nou vir julle vertel van daai keer op die grens toe ons konvooi gery het. Ons moet 'n vrag goed wegvat daar na 'n basis toe. Ons 'n hele lang lyn lorries vol voorrade. Nou ry ons so ewe op ons dooi gemak. Maar toe kom daar ons 'n klomp mix van die Russe en hulle val ons aan. Maar hulle gooi bomme en hulle skiet met masjiengewere en is net stof wat staan en is 'n hele besigheid. Maar gelukkig is ek was nou nie 'n bang man nie. Maar die skietery begin later so half op my senuwees werk. En ek besluit ek gaan my pyp opsteek. En toe ek die vriendjie so boek aan die pyp hou, toe kom daar 'n stuk skrapnel hier by die lorry se venster in. En hy vat die pyp se kop en die vriendjie weg. Dat ek net by die steel in my bek sit. Nou ja, daar is die rolkarine toe van die baan af. Maar ek ry nog so ewe rustig aan, toe kom ek agter die my lorry is 'n groot fout. En ek hou stil en ek kyk, toe sien ek die lorry se bak met vrag en al agter die kap afgeskiet en weggeskiet. Ek weet nie hoe ver ek nou al toe net by die lorry se kop ry nie. Nou hoe is dit dan moontlik as die lorry se bak afgeskiet was? Nee man, dit was 'n vierwieltrek lorry gewees.